eksponensiële funksie. Hy spreek net so maklik soos hy verhaal. Al sy goed staan in sy vergelyking. Nou kom ons kyk eers na wat, hoe lyk die vergelyking. Y is gelyk aan A maal B, so daar is twee getalle wat jy met mekaar maal, maar die tweede een het 'n eksponent. So kan ek hierdie twee grondtalle met mekaar maal as daai een 'n eksponent het? Nee, jy kan nie. Weereens het jy 'n poppejaan en 'n kier. Daar langs die eksie kan daar getalletjie staan en daai getalletjie skuif jou hele prentjie links of regs. As P positief is, skuif die prentjie links. As P negatief is, skuif die prentjie regs. So dit is ons horisontale translasie. As Q positief is, dan skuif die prentjie op. As Q negatief is, dan skuif die prentjie af. So hierdie is die vertikale translasie. Nou is daar 'n paar voorwaardes. Jou A en jou B is twee grondtalle soos wat ek nou gesê het. Maar die B het spesifieke voorwaardes. So sê nou maar daar is my getallelys en daar is 0 en 1 en 2. Jou B mag nie 0 wees nie. B mag ook nie 1 wees. Maar B kan tussen 0 en 1 wees. Wat so getalle lê tussen 0 en 1? 0,5. Wat noem jy sulke goed? Of breuke. So B kan 'n breuk wees. En B kan groter wees as 1. Enige iets groter as 1. Hy mag nie 0 wees nie, hy mag nie 1 wees nie. Nou, hoekom kyk ons na dit? Ek gaan nou vir julle sê. A kan 'n minus getal wees of 'n plus getal wees. So, as A groter is as 0, dan lê die prentjie bokant die x-as. As A negatief is, dan lê my prentjies onder die x-as. Nou kyk ons na B. As B groter is as 1, so as hy daar lê, dan is B mos groot. En wat doen groot kinders as hulle groot is? Hulle gaan uit die huis uit, hulle gaan weg van die huis af. So as B groot is, dan gaan die prentjie weg van die x-as af. Wat doen klein kindertjies? B is 'n breukie, hy is klein. Klein kindertjies hardloop altyd na die huis. So as B breek is, gaan die prentjie na die x-as toe. Selfde hierso. As A negatief is en B is groter as 1, dan gaan die prentjie weg van die x-as af. As B breek is, kom die prentjie na die x-as toe. Sal julle dit onthou? Dan het ons 'n horisontale asymptoot. Y is gelyk aan Q. Sê nou maar, daar is nie 'n kie nie. Dan is jou y gelyk aan 0. Dan moet jy op jou x as stippellyne teken. Dan gaan jy ook 'n x afsnit bereken, jy gaan 'n y afsnit bereken en jy gaan 'n ander punt bereken. As ek jou sê, jy moet hierdie grafiek skets. Ek wil nou graag met jou 'n voorbeeld doen. Hierdie voorbeeld is nie in jou notas nie. Die een in jou notas is verkeerd. So trek hom weer. Skep so my die volgende funksie. Ja, die min of 25 trek jy toe. Sien jy? Goed, ek sê vir jou skets die volgende grafiek. Daar's twee getalle wat ek met mekaar maal.
en die 1 het 'n eksponent. Rassie, kan ek sê 2 maal 2 is 4 tot die mag eksponent? Nee. Hoekom nie? Jy is reg, hoekom nie? Want hierdie ene het 'n onbekende eksponent. So jy kan hulle nie maal. Nou weet jy, A is 2, met ander woorde, my prentjie is bo kan die x's. B is 2, dit is 'n groot getal, so my prentjie gaan weg van die x's. Nou kyk jy na Q. Die horisontale asymptoot is y is gelyk aan min 4, nie Q nie. Y is gelyk aan min 4, en dit is 'n plat stippe lyntjie. Nou het ons die x-afsnit, die y-afsnit en 'n ander punt bereken. So kom ons doen die x-afsnit eerste, ons maak vir y 0. Dan sê jy, ek gaan nou daai min 4 oor die is gelyk aan van, dan word hy 'n positiewe 4. Nou wil ek van hierdie 2 ontslaa raak, so ek deel met 2 en al by kante. Nou het ek 2 grondtalle wat dieselfde is, so ek kan sê hulle eksponente is gelyk. En dan kry jy vir x alleen, x is 0 en y is 0, so my koördinaat is 0, 0. Jy vir die toets ons gaan skryf, is dit al die daar goed? Nou kyk ons na die y-afsnit, so ons maak x0. Daar maak ek vir x0, dan kry ek 2 tot die mag 1. Mag ek nou daai 2 getalle met mekaar maak? Ja, want daar is nie 'n onbekende eksponent. So 2 maal 2 is 4, minus 4 is 0. So hierdie koördinaat is ook 0, 0. En nou bereken ons 'n ander punt. Nou ek kies gewoonlik een naby aan die oorsprong, so ek gaan sommer x is 1 uitwerk. Wat jy nou doen is, jy vervang daai 1 in x se plek. Dan kry jy hier 2 tot die mag 2, wat 4 is. 0, 2 is 8. 8 minus 4 is 4. So hierdie koördinaat is, x is 1, y is 4. Nou trek jy jou asse. Trek nou jou asse. Ek het 'n asymptoot van min 4, so maak ten minste jou asse tot bo by 5, onder by min 5, links tot 5, regs tot 5. Goed, die heel eerste ding wat ek altyd inteken is my asymptoot, en ek doen dit altyd in rooi of oranje of pink, dat hy mooi uitstaan, en dan skryf jy sy naam. Dan plot jy jou punte, 0, 0, 0, 0, lê op die oorsprong, en my ander punt is 1, 4, hy lê daar bo, en dan teken jy jou grafiekie soos wat jy hier beplan het, so hy gaan af deur die oorsprong, en jy mag nie aan die stippelyn raak nie. As jy klaar om geteken het, skryf jy jou ander koordinaat in, en die naam. Jy mag net f skryf as hy fx is. Of as hy gx is, dan kan jy net skryf g, maar as jy veilig wil wees, kan jy alles skryf. Kan jy sien, dis makkelijk.
gaan elke toets en elke eksamen ten minste 30% uit funksies bestaan. So jy moet seker maak jy verstaan funksies. En jy kan dit doen. Funksies is rarig maklik. Ja. Nee, dit is nie, dit is maklik. Ek het 'n bietjie te laag getrek voordat ek begin praat. Maar moet jy my eintlik so trek om te wys dat ek moet gesê het? Nee, is nie nodig. Ek moet daarom kan sien hy maak het hoor. Goed, nou wil ek met jou drie tipes funksies van eksponensieel verduidelik. As hulle nie vir jou precies geef met getal, maal, grondtaal. As hulle een bietjie ander cover geef. Die eerste ene lyk so. Sê nou maar, hulle gee nie vir jou een key nie. Dis op nou neerskryf. Ja, hierdie moet jy neerskryf, is nie in jou notas nie. Hulle gee nie vir jou key nie, dan skryf jy plus 0, want dit is jou key. Jy skryf plus 0. Jy hoef nie, maar die rest moet. Jy hoef nie. Goed, nou. Ek het nou gesê, daar moet staan A mol B. Maar hier staan nou minus 2 tot die maakies. Daar moet een A wees en daar moet een B wees. Min 1 mol 2. So jy gaan skryf min 1 mol 2 tot die mag. X plus 1, baie mooi, jy is slim. Dankie. En dan is die min 1 die A, en die 2 is die B, en plus 0, die 0 is die key. In die toets van jy punt draai, as om stil. Ja, ja. Goed, en dan gaan jy nou verder aan in jou teken. Nou kan ek weer vir jou iets anders gee. Sê nou maar, ek gee om vir jou so. Dis is my ander ding. Die rekening van ander ding. Gee X. Ok, ek sien een A, en ek sien een B, maar nou sien ek ook een minus daarboven die X. X moet positief wees. Is dit nie kal? Ja, hoe kry jy dit? Ek gaan daai minus by die x uithaal. So ek maak hom 2 tot die mag minus 1 maal x. En dan vorm daai 2 tot die mag minus 1 'n half. En onthou, as jy 'n half 'n eksponent gee, dan moet hy 'n hakies wees. Moet jy dit gesien? Hy soos 2 stappe voor is. Sy tannie het dit met hom gedoen. Raar. Moet wees, hou hulle fliksie en dit soos ver voor die plek. Verstaan allemaal daai ene. Goed, nou sê nou maar, ek gee om vir jou so. Wacht jy vir opsie. Sien wat vir dit so. Daar moet een A en een B staan. Wat is A? 1. So hy is invisible. Goed, sê dit met my. Moet jy dan een dag skryf? Ek sal hom skryf, want jy kan dalk net haastig wees. Ek gaan die punt dan. Julle huiswerk vir môre is oefening 9 op bladsy 25. Ek wil nou gaan vir julle huiswerk maak. Waar moet ons begin? Ek wil nog 'n stuk besig wees.